Oor hoe hulle altyd so energiek is en mens sal nooit agterkom die tipe week wat hulle gehad het nie. Ja, en toe het ons net bietjie met Dani gesels. Ons het vir hom gevra oor hulle toekomsplanne, wat lê voor vir Spoegwolf, want Evan, ek weet nie wie van ons kykers kyk Kletskompas nie, maar soos Irene Marie gesê het op laasweek se episode van Kletskompas, eindbestemming is nogal 'n diep en donker titel vir 'n album. Beteken dit is die eindbestemming vir Spoegwolf? Is dit hulle laaste album? Om bietjie meer daarvan te hoor, gaan ons vir julle die onderhoud, die eksklusiewe backstage onderhoud bring wat ons dan nou saam met Spoegwolf gedoen het, agter die skerms by die Windhoek Woordfees. Ons was ook by hulle soundcheck gewees. Ons BBP personeel, of BBP wenners wat die Spoegwolf Superfan Search gewen het, was ook daar gewees. Els het dit vreeslik geniet. Julle weet natuurlik, sy was die wenner gewees. Sy was saam met ons by soundcheck, al die pad deurgeloop, saam met ons die hele konsert gekyk. Ja, so dit is dit.